President Cyril Ramaphosa het 'n spesiale tribunaal aangekondig. 8 regters moet sake van die spesiale ondersoekeenheid afhandel, sodat geld wat deur korrupsie verlore gegaan het, verhaal kan word. Hoe gaan dit werk? En is ons regstelsel dan nie sterk genoeg om sonder hierdie ingryping belastinggeld terug te kry nie? Ek verwelkom nou vir professor Pieter de Vos, regsgeleerde van die Universiteit van Kaapstad, en Paulie van Wyk, ondersoekende joernalist by Daily Maverick. Pieter, baie welkom. Ek wil by jou begin. So, wat doen die spesiale ondersoekeenheid en hoekom is dit nie genoeg om te doen wat Ramaphosa nou met hierdie nuwe tribunaal wil doen? Ja, so die ondersoekeenheid is basies soos al hierdie ander kommissies van ondersoek, plus as hulle klaar ondersoek ingestel het oor iets wat die president vir hulle opdrag gegee het om ondersoek in te stel, oor niks anders mag hulle doen nie. Net as die president sê hulle moet daar ondersoek doen, dan doen hulle daar ondersoek. Die tweede ding wat hulle kan doen, hulle kan hof toe gaan, hulle kan kontrakte laat onvernietig verklaar en hulle kan mense kry om geld terug te betaal. Maar dit is waar die probleem in kom met die tribunaal, want hulle, as jy hof toe gaan, dan gaan dit baie lang tyd vat. Die man van Kanla, die architect, het nog steeds nie die geld terugbetaal nie. Dit is hoeveel jaar later. So die idee van die tribunaal, op papier tenminste, is 'n goeie een, want dit lyk asof dit dan sê, die tribunaal kan dan daai uitspraak gee, die kontrakte ongeldig verklaar, mense aan beveel om die geld terug te betaal, en dan kan daar tenminste 'n bietjie van die geld wat gesteel is terugkom. Paul, jy kan dit ook help om die geweldige las op die howe te verlig, want sake kan toch terugverwijs word na hierdie tribunaal toe van howe, as ek reg verstaan? Dit kan wees, ja, dit is nie die eindelike doel daarvan nie, en dit gaan in praktijk nie werkelijk so werk, na my mening nie. Hierdie gaan spesifiek ook wees, die tribunaal gaan sake kry wat alreeds deur die spesiale ondersoekeenheid ondersoek is. So, en daardie sake is in elk geval op welke manier ook alreeds waarskynlik in 'n hooggeregshof of dalk alreeds in die appelhof. Goed, so dis nie 'n tribunaal wat gaan ondersoek nie, dis 'n tribunaal wat moet vervolg. Ja. Nee, dit is nie vervolging nie. Die tribunaal kan nie mense skuldig bevind aan 'n misdaad nie. Al wat hulle kan doen, as die ondersoekeenheid vir hulle vra, dan kan hulle kontrakte ongeldig verklaar, of hulle kan mense beveel om geld terug te betaal. Maar hulle kan nie mense in die tronk stop nie, daarvoor dat hulle dit nie daai mag nie. Pieter, kom ons aanvaar vir 'n oomblik dat alle belangrike sake, soos die wat jy beskryf het, kan nie deur die tribunaal hanteer word nie, dit moet geprioritiseer word. Wie besluit watter sake eerste gepak gaan word? So, eerstens, die tribunaal kan net sake aanpak wat deur die ondersoekeenheid na hulle gebring word. Die ondersoekeenheid kan net dinge ondersoek wat deur president aan hulle gegee is. So dit is, hulle is glad nie onafhanklik nie. Hulle is basies die president se waghond. So dit hang alles af van die president se integriteit en of hy wel die ondersoekeenheid gaan toelaat om die groot visse te ondersoek of al dan nie. Paulie, dis al baie gesê dat ons grondwet is geskryf met president Mandela in gedagte, eerder as president Zuma. Is dit nie dikwels die probleem, soos wat Pieter nou beskryf, dat te veel mag word gesetel in die kantoor van die president? Die gaan ons nie spyt wees hieroor nie. Kyk, die groot sterkpunt, soos wat Pieter nou gesê het, is dat die tribunaal kan nou uitsprake maak waar die ondersoekeenheid altyd net kon aanbevelings gemaak het, nie? So dit versterk hierdie eenheid wat ons nou al reeds vir jare het, op 'n goeie manier. Dit is inderdaad so dat die president dan baie mag het in hierdie opsig, maar ons het ook natuurlike vervolgingsgesag en die valke en soan wat eintlik die veronderstel is om die vervolgingswerk te doen, en as hulle werk behoorlik doen, is dit natuurlik 'n ander saak. Hoekom is daar so 'n periode, nou verwys na die kommissies, hoekom lyk dit asof daar, kyk, insourcing is mos die groot ding by universiteite die laaste paar jaar, nou is hier al hierdie outsourcing amper van funksies wat eintlik vervul word in 'n funksionele demokrasie deur die regbank of deur en soan. Die kommissie is mens gesien die direktoraat wat in die staatsrede aangekondig is, nogmaals nuwe strukture. Waarom? Omdat die huidige strukture en die mense daar werk, nie hulle werk wil of kan doen nie. Daar is baie min Benny Griesels by die valke of enige ander plek. En so, dit is baie moeilik vir die mense om die ondersoeke te doen, om die feite te kry, om mense te vervolg, want hulle het nie die kundigheid nie en baie keer ook nie die politieke wil nie. Paulie, met die onafhanklikheidskwessie gaan nie weg. Ek wil nie veel lees wat advokaat Paul Hofman hieroor gesê het. Hy sê die uitvoerende oorsig wat Pieter nou na verwys het, is 'n groot probleem en dalk ook ongrondwetlik. Hy sê, the special tribunal cannot adjudicate corruption cases as it owes its appointment and continued existence to the whim of the president who cherry-picks its entire
caseload. Nou, is dit billik? Ek wil terugkom na jou toe, Pierre, om ook daar kommentaar te lewer. Wat maak jy hiervan? Want Hofman sê hierdie ding is gevaarlik en dalk ongrondwetlik. Kyk, dit is soos wat hy sê, maar hy beredeneer 'n ander punt as wat die werklike doel van die tribunaal is. Die doel van die tribunaal is om geld terug te kry, nie om uitsprake te maak nie, maar om dit wat eintlik reeds verkeerd bewys is. Daar is reeds gesê hierdie kontrak is verkeerd en onwettig. Gee die geld terug met 'n hofuitspraak nou. Weet ons hoeveel geld hier ter sprake is naastenby? Omtrent so 7 miljard wat hulle graag wil inkry, dit nou gesamentlik van sake wat hulle reeds ondersoek het. Hier sien jy rooi ligte flikker oor die grondwetlikheid hiervan. Daar's probleme in die sin van hierdie werkse hof, die hoogste hof van appel het reeds gesê dat die status van 'n hoë regshof, maar daar's nie soos hulle in Engels sê security of tenure vir die mense nie. Dit kan enige oomblik kan die president die tribunaal ontbind. So dis so 50-50. Dit mag dalk omdat dit nie jy kan appeleer na 'n hoër hof toe, so dit mag dalk die ding versag. Maar as ek een van die mense is wat deur hierdie mense beveel word om 'n biljoen rand terug te betaal, gaan ek definitief 'n grondwetlike hofsaak maak en sê dit is ongrondwetlik. In die keuse van regters, Paulie, daar's 'n vraag byvoorbeeld oor regter Siraj Desai se destydse uitsprake of opmerkings oor oud-president Zuma, dat hy partydig was en destyds ook die voorster van die ANC-tak was. Ek bedoel, dink jy dis billik om vrae te vra oor die onpartydigheid dan of die gehalte van die aanstellings op hierdie tribunaal? Absoluut, dit sal belangrik wees. Dit sal ook natuurlik afhang van hulle kennis van kommersiële en finansiële sake en dan hulle onafhanklikheid natuurlik sal altyd onder bespreking moet kom en hulle sal as daar enige probleem is oor hulle onafhanklikheid sal daar natuurlik op gereageer moet word. Mense kan dit dan natuurlik appeleer. Pierre, die naweek is berig dat die minister van Justisie, Mike Masuta, 'n opmerking gemaak het Vrydag of Saterdag oor 'n grondhof wat ook tot stand gebring gaan word om sake rondom gronddispute aan te hoor. Is jy bewus hiervan? Moet ons dit verwelkom? Moet ons bekommerd wees? Kyk, ek dink mense moet dit dalk verwelkom. Een van die probleme met artikel 25, die bepaling in die grondwet oor grond, sê dat as mens nie ooreen kan stem oor die bedrag van vergoeding wat betaal moet word nie, moet 'n hof die bedrag bepaal. Dit maak dit baie moeilik vir enige iemand om grond te onteien, behalwe as die twee partye saamstem. As daar 'n spesiale hofie voor is, sal dit makliker maak om grond te onteien met 'n vergoeding, maar miskien nie so baie vergoeding soos wat die eienaar wil hê nie. Paulie, dink jy dat die president hiermee, en kom ons aanvaar vir die oomblik, dat hy wel korrupsie wil beveg en hy het al belangrike stappe aangekondig. Dink jy dat hy met die aankondiging van al hierdie outsourcing, met al hierdie komitees, al hierdie kommissies en so, probeer om strukture te vestig wat minder kwesbaar is vir inmenging, miskien deur sy vyande in die ANC. Ek bedoel, watter politieke strategie sien jy hier in die spel? Kom ons tree terug en kyk na wat hy alles alreeds gedoen het. Ek meen, hy het SARS besig is om te versterk. Hy is besig om die vervolgingsgesag te versterk. Hy het nou die spesiale ondersoekeenheid versterk. So mens kan duidelik sien dat sy breë modus van operandi blyk te wees dat hy sekere staatsinstellings wil versterk. En die Zondekommissie is ingestel, die Nugent-kommissie is ingestel. So inderdaad, mens kan sê dat dit lyk asof Cyril die regte ding wil doen hier, want hy het natuurlik ook gesien wat gebeur met Istina in die hof toe die vervolgingsgesag daaraan gewerk het. Hy het ook gesien dat die groot Gupta vrede melkplaas skandaal. Inderdaad, ja, en hoe SARS heeltemal kan inplof in die land, saam met dit kan trek as SARS werklik in die moeilikheid is. So ek dink ook natuurlik meneer Ramaphosa verstaan dat hy van sy mededingers in die ANC ook so stil weg kan bykom as hy net sekere strukture kan kry dat hulle goed werk. Goed, maar hy versterk in 'n sin strukture, Pierre, maar selfs die nuwe direktoraat in die NVG wat aangekondig is in die staatsrede, staan nie heeltemal los van presidensiële invloed nie. So die onafhanklikheid van hierdie strukture is inderdaad tog 'n potensiële probleem. Daar's altyd 'n probleem met hierdie strukture se onafhanklikheid. Dit gaan nooit weggaan nie. Daar's nou die geval van Robert McBride van IPIT wat hulle wil hom nou uitwerk want sy termyn is op en hulle wil hom nie 'n tweede termyn gee nie. Mense sê dis omdat hy te veel vra oor wat gebeur het tydens die ANC se leierskapsverkiesing. So daar gaan altyd probleme wees.
Dit is 'n kwestie van graad. Van, gaan jy bietjie meer onafhanklik wees of gaan jy heeltemal onder die hak van die politici wees? En ons het daarom 'n bietjie al na die regterkant toe beweeg. Ek dink nie ons gaan heeltemal ooit 'n ideale stelsel hê. Ons gaan nooit weer terug wees dalk Paulie ten slotte by 'n skerpioene, jy weet wat regtig onafhanklik is nie. Kyk, ons beweeg amper weer daarheen en ons weet dat dit miskien die einddoel sal wees. As mens luister na wat die bronne sê in die departemente en veral in meneer Ramaphosa se kantoor, is dit waarheen ons mik. Dit is net in hierdie stadium 'n baie moeilike ding vir hom om te sê. Siende dat daar baie teenstand sal wees as hy nou 'n skerpioenstelsel weer inbring. Paulie en Pierre, baie dankie.